Ons lees saam uit Esegiël 37 vanaf vers 1 tot 14. Die hand van die Here was op my en het my uitgebring deur die gees van die Here en my neergesit in die laagte en dit was vol bene. En hy het my by hulle laat verbygaan na alle kante toe en kyk, daar het 'n groot menigte oor die laagte gelê. En kyk, hulle was baie dor. Toe sê hy vir my, mensekind, kan hierdie bene lewendig word? En ek antwoord, Here, Here, U weet dit. Daarop sê hy vir my, profeteer oor hierdie bene en sê vir hulle, dor bene, hoor die woord van die Here. So spreek die Here, Here, tot hierdie bene, kyk, ek bring gees in julle in, sodat julle lewendig kan word. En ek sal seënings op julle lê en vlees oor julle laat opkom en 'n vel oor julle trek en gees in julle gee, sodat julle lewendig kan word. En julle sal weet dat ek die Here is. Toe het ek geprofeteer soos my beveel was. En sodra ek geprofeteer het, was daar 'n geruis, en kyk, 'n beroering, en die bene het nader gekom, elke been na sy been. Toe kyk ek, en daar was seënings op hulle, en daar het vlees opgekom, en 'n vel is bo oor hulle getrek, maar daar was geen gees in hulle nie. Daarom sê hy vir my, profeteer tot die gees, profeteer mensekind en sê aan die gees, so spreek die Here, Here, kom aan uit die vier windstreke, o gees, en blaas in hierdie dooies, dat hulle lewendig kan word. En ek het geprofeteer, soos hy my beveel het. Toe het die gees in hulle gekom, en hulle het lewendig geword, en op hulle voete gaan staan, 'n ontsaglike groot leer. Toe sê hy vir my, mensekind, hierdie bene is die hele huis van Israel. Kyk, hulle sê, ons bene is verdor en ons verwagting is verlore. Dit is klaar met ons. Daarom profeteer en sê aan hulle, so spreek die Here, Here. Kyk, ek sal julle grafte oopmaak en julle uit jul grafte laat opkom, o my volk, en ek sal julle bring in die land van Israel. En julle sal weet, dat ek die Here is, as ek julle grafte oopmaak, en julle uit jul grafte laat opkom, o my volk, en ek sal my gees in julle gee, dat julle lewendig kan word, en ek sal julle vestig in jul land, en julle sal weet, dat ek, die Here dit gespreek, en gedoen het, spreek die Here. Tot sover. Goeiemôre geliefdes, ek groet julle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Die drie enige God wat was, wat is en wat vir altyd sal wees. Ons is in die vyfde week van Lijdenstyd. Ek saai hierdie uit van my huis af, so julle moet maar genade hê met die tegnologie. Gewoonlik het ons 'n wonderlike span mense wat help daarmee. O, hier's nie klank nie, dink ek. Laat ek gou kyk of ek so gepraat van tegnologie. So kom ons kyk. Hier het ek nou 'n beter mikrofoon aan. Gewoonlik het ons 'n spannetjie mense wat baie mooi help hiermee. So vandag is ek hierso op my eis. My vrou het my 'n bietjie gehelp, my kinders. Ons is almal tuis, ons is ballinge in ons eie huise. Vir party van ons is dit 'n wonderlike ervaring eintlik. Vir party is dit ontseenend. Ons dink veral aan die mense wat nie geriewe het nie, wat as familie saam in baie klein spasies is. Ek is ook diep bewus van mense wat in situasies is wat eintlik nie veilig is nie. Hierdie teks wat ons vanoggend lees van Esegiël is 'n teks wat kan praat vir ons tye. Dit is natuurlik 'n teks wat in die leesrooster is,
Dit is een tekst wat voor ons gegee is en wat kerke oor die wereld heen bestudeer vandag. Esegiel was een profeet wat voor Israël een woord van hoop moest gee terwijl hulle ballingen was in Babylon. Wat gebeur het is toe hulle uit Israël uit weggevoer is, het hulle alles verloor. Hulle het gewonder of hulle God nog bestaan. Hulle het vrae gehad oor of hulle as 'n groep mense weer ooit by mekaar sal kom in 'n tempel, want hulle tempel is verwoes. En hier kom Esegiel, en in Esegiel 37, wat het draaipunt van die boek is, kry hy hierdie visie. En ons gaan vandag na hierdie tekst kyk. Ek het 'n klein videoetjie wat die tekst visueel wys, en ek gaan hom 'n bietjie opsit. Dit is 'n Engelse vertaling van hierdie selfde tekst, Esegiel 37 vers 1 tot 14. Ek nooi jou om dit gou-gou saam met my te kyk. The hand of the Lord was upon me. He brought me out by the Spirit of the Lord and set me in the middle of a valley. It was full of bones. He led me back and forth among them, and I saw a great many bones on the floor of the valley. He asked me, "Son of man, can these bones live?" I said, "O sovereign Lord, you alone know." Then he said to me, "Prophesy to these bones and say to them, 'Dry bones, hear the voice of the Lord. I will make breath into you and you will come to life.' Then you will know that I am the Lord." So I prophesied as I was commanded, and as I was prophesying, there was a noise, a rattling sound, and the bones came together, bone to bone. I looked, and tendons and flesh appeared on them, and skin covered them, but there was no breath in them. Then he said to me, "Prophesy to the breath and say to it, 'Come from the four winds, O breath, and breathe into these slain that they may live.'" So I prophesied as he commanded me, and breath entered them. They came to life and stood up on their feet, a vast army. Wat 'n aangrypende teks is hierdie nie. As jy mooi geluister het na die teks, dan het jy miskien gesien dat die teks het 'n hele klomp herhalings. En een van die herhalings is die woord kyk. Daai woord kom 7 keer in hierdie teks voor. Nou ek weet dat hierdie woord op die oomblik in hierdie pandemie wêreldwyd en ook in ons land 'n groot woord is. Ons sal sien. Kom ons kyk maar. Wat gebeur? Ek sê vir my gesin gereeld en ek sê sommer vir my geloofsgesin ook dat ons sal hierdie 21 dae miskien heel eerste net moet sien as 'n eerste fase. Ons sal maar moet kyk. Ek weet in my eie lewe is ek die hele tyd besig om te kyk wat is die nuutste updates? Wat is die nuus? Ek kyk. My vinger gaan die hele tyd so met my app soos wat ek scroll en kyk goed, wat is nou bygewerk, wat is nuwe nuus. Die woord kyk is in hierdie tekst ook 'n hele paar keer ter sprake. In vers 11 sê die Here vir Esegiel die volgende, hy sê, jy moet bietjie luister en kyk na Israel. Hy sê, kyk, hulle sê, ons bene is verdor en ons verwagting is verlore, dit is klaar met ons. As jy kyk na wat in ons omgewing tans aangaan, plaaslik en internasionaal, dan is hierdie klaaglied van meeste mense. Die wêreld soos wat ons hom ken, is nie meer dieselfde. Ons bene het verdor en ons verwagting is verlore. Dit is klaar met ons. Dis interessant in hierdie teks, as ons kyk na die teks, dat wat in hierdie teks gebeur, is die Here is besig om 'n tweede manier van skepping, 'n herskepping vir Esegiel te wys. En dit is vir ons ook belangrik om te weet. Dat wanneer ons kyk op 'n ander manier, selfs in die eerlikheid van dit gaan baie sleg met ons,
kan ons sê, hier is een herskepping. Hier is iets niets wat gebeur. Nou, ek weet, vir partij van ons is ons verdorring baie erg. Ons denk aan die dagloners en baie van ons plakkerskampe, wat nie kos het om te eet nie. Ons denk aan die entrepreneurs, wat in hierdie moeilike tyd hulle besighede verloor. Ons denk aan gesinne en mense internationaal, wat al geliefdes aan die dood verloor. Dit is dor, dit gaan moeilik. Dan denk ons ook aan nuus wat ons in hierdie week hoor van instanties wat vou, ons land wat afgegradeer word. As ons net op daai manier kyk, dan kom Esegiel vandag en gee vir ons 'n nuwe woord. Hier is een ander manier om te kyk. Nou is baie interessant, as hierdie tekst begin, dan het die Here met Esegiel een gesprek, en hy sê, as jy nou na hierdie dorheid kyk, hierdie vlakte, hierdie woestijn waarin jy is, dan vra die Here vir hom, ek vra vir jou, mensekind, kan hierdie bene levendig word? En Esegiel antwoord, Here, Here, u weet het. In hierdie tyd word ons gestroop van die akteurskap van ons as primêre akteurs in ons lewe. En die Here kom vra ook vir ons in hierdie wanhoop, in hierdie vallei van dorre bene. Glo jy, glo ons, glo ek, dat hier weer lewe kan kom. Is 'n herskepping moontlik? En die Esegiel sê, Here, ek dink dit is moontlik. Maar net u weet hoe dit gaan gebeur. Net u is die ene wat verstaan hoe dit werk. Dan sien ons in hierdie tekst dat nog 'n kyk wat gebeur is hierso in vers 7. En dit was baie mooi daar in die video toe daai bene so begin beweeg het. Dit sê Esegiel het geprofeteer soos hy beveel was en sodra hy geprofeteer het, was daar 'n geruis en kyk 'n beroering, en die bene het nader gekom, elke been na sy been. Dis klaar duidelik as ons kyk, dat ons kan sien dat hier wêreldwyd en in ons geloofsgemeenskappe 'n hereniging van gebrokenheid plaasvind. Daar is 'n samevlegging van bene wat weer by mekaar kom. Ons kom agter, ons is allemaal saam, dat 'n virus wat in een plek versprei word, op 'n klomp ander plekke 'n invloed het. Ons kom agter waar ons prioriteite lê en waar daar dalk breuklyne in ons lewens was. Miskien weet jy dat die beroering wat in jou plaasvind tans is 'n beroering van 'n herroeping na 'n hereniging met God, dat jou bene weer een moet word. Miskien is dit dat jy 'n prioritisering weer het oor hoe jy kan herenig as 'n familie. Miskien het julle verby mekaar geleef, as gesinne, as uitgebreide familie. Ek hoor van baie mense, wat eweskielik weer met hulle familielede praat, hulle Zoom, hulle Skype, hulle kry kreatiewe maniere, om met mekaar in verbinding te tree. En dis die eerste ding wat in die tekst gebeur, daar is die verbinding wat plaasvind. En ek wonder, wat is dit wat moet verbind en geheg moet word weer in jou lewe? Dit is iets waaraan ek ook op die oomblik werk en dink, wat is die prioriteite waar daar die breuklyne weer reggemaak moet word? Dit is interessant dat wanneer Esegiel uitgenooi word om in hierdie profesie en medewerkerskap met die Here te gaan, dat daar 'n wisselwerking is tussen die woord en die woord wat geprofeteer word, en dan die gees wat lewend maak. Toe ek 'n kind was en 'n tiener, het ek vroeg in my christenskap en my lewe saam met die Here, toe my lewe saam met die Here verbind is, het ek deur 'n boek gelees oor disippelskap, en daar was 'n aanhaling wat ek baie, baie van gehou het. Die aanhaling het dit gesê, dit gaan oor die woord en die gees. Dit sê, if you only have the word, you will dry up. And if you only have the Spirit, you will blow up. But when you have the Word and the Spirit, then you will grow up. En wat in hierdie tekst gebeur is,
die verbindings vind plaas, die seëninge word herenig, daar kom vlees, en dit gebeur wanneer daar geprofeteer word, maar dan is daar nog nie lewe. Dan sê die Here vir Esegiël, roep die Gees, en het is wanneer die Gees kom, dat daar weer lewe kan kom. Hier is natuurlijk een terugblik na Genesis toe, waar ons lees dat die Here vir Eva gemaakt het en vir Adam, en dat hy sy lewegevende Gees in hulle ingeblaas het. Later in die jaar, wanneer ons Pinkster vier, gaan ons onthou dat Jesus in die bokamer ook oor sy disippels geblaas het. Inspirasie. Hierdie woord Gees kom ook in hierdie Esegiël 37 'n hele klomp keer voor. Die Hebreeuse woord is die woord ruach, en dis 'n woord wat vertaal kan word met asem, of met lug, of met gees. En het is eers wanneer die gees weer deel word, dat hierdie levende weermag, anders is in die video nie net een persoon nie, maar een groep mense, ewe skielik met nieuwe inspirasie opstaan. En ek het 'n vermoede, dat die Here die kerk op hierdie oomblik roep, om weer ons dorbene vir hom te gee, dat ons gebreekte droom en ons selfwaan, waar ons gedink het, ons is God en die akteur van ons lewens neerlê, en dat ons toelaat, dat die Here ons weer verbind, en dat die Here se gees weer oor ons kom. In die traditie van Christendom is die manier hoe ons onsself oopmaak vir hierdie gees, is natuurlik deur disciplines te beoefen, om Bybel te lees en te sê, kom o Skepper Gees, blaas deur ons. Ek het vroeër in die week, het ek vir die gemeente gesê, in hierdie 21 dae van quarantyne, kan jy byvoorbeeld deur Johannes lees, een hoofstuk vir die eerste 21 dae. As jy dit gemis het, dan kan jy vandag inval by hoofstuk 3. Wat jy doen, as jy 'n disipline beoefen, is jy maak die venster van jou lewe oop, sodat die gees deur dit kan blaai en waai. Natuurlik is ons hier in Lijdenstyd besig met 3 baie definitiewe disiplines, die disipline van vas, die disipline van gebed, en die disipline om te gee, die gee van almoese. My swaarste dogtertjie post vroeër in hierdie week op een van ons WhatsApps groepe baie snaakse meme van 'n persoon wat in 'n mobile home is, en dan sê dit, ons is geïsoleer, en dan ewe skielik dan sien jy hoe ry hierdie ou met sy mobile home weg. 'N lekker snaakse oefening en 'n meme, maar ek dink baie daaraan dat ons beweeglikheid word ons nou op ingeperk. Ons vas uiterlik. Maar dit beteken dat ons dalk kan ja sê vir 'n innerlike beweging, vir 'n beroering soos wat ons in die teks gelees het. Hoe laat ek toe dat ek in hierdie tyd ook deur die gees verander word? Die eerste oggend toe ek wakker word in ons isolasietyd, toe val dit my op hoe duidelik ek kan hoor. Ek hoor die voels in die buurt. En ek dink toe aan daai ou bekende gebed wat ons bid, die Shema in Deuteronomium 6. Luister, o Suid-Afrikaners. Die Here onse God is 'n enige Here. En jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, al jou krag, jou verstand en jou naaste soos jouself. Hierdie kan 'n plek wees en 'n tyd waar ons hierdie dissipline van ingeperktheid gebruik, dat hierdie afsondering ons ore weer oopmaak. Ek dink in hierdie tyd word ek en jy uitgenooi om miskien in ons gesprek en verhoudings met die Here te verdiep. As 'n geloofsgemeenskap gaan ons volgende week ons middag boodskappe gebruik as 'n gebedskool. Wat ons gaan doen is ons gaan praat oor hoe kan ons in gesprek met God tree. Onthou hierdie 3 baie eenvoudige disciplines. Die disipline om te vas, die disipline om te bid,
en dan die discipline om te gee. Daar is baie maniere hoe ons medemenslikheid uitgedaag gaan word in die tyd. Daar is reeds wonderlike stories in ons geloofsgemeenskap van hoe mense gee deur die noodfonds. Ons het ook 'n projek geloods waar ons mense help om data te kry, omdat dit ook 'n manier is hoe ons verbind word met mekaar. Dan kan jy in hierdie tyd wat kom, ook net dink, hoe kan ek gee van my middele? In hierdie teks is daar hierdie ongelooflike mooi momente wat om die raampie van hierdie woorde kyk is. Die Here sê, kyk, ek sal julle grafte oopmaak. Dit is natuurlik nou metafories. Ek sal vir julle nuwe lewe gee. Ons gaan nou 'n oomblik vat in ons erediens waar ons sommer net so 'n bietjie dink ook oor hoe ons kan gee. Ons kan natuurlik nou nie 'n mandjie omstuur nie. As jy deel is van Fontainebleau Gemeenskapskerk, dan beteken dit natuurlik nou dat ons nou al by ons tweede erediens is waar ons nie kan kollekte opneem nie. Dit beteken dat ons in 'n maand omtrent so tussen 40 en 50 duisend rand agter ons begroting is. Vroeger in hierdie week kry ek 'n boodskap van oom Attie en tannie Ans en hulle maak toe hierdie volgende voorstel. Hulle sê toe, hoekom vra ons nie vir die gemeente om op 'n Sondag 'n koevert te vat? En as jy kontant het, sit jy miskien die offerande wat jy sou ingooi binne in die koevert. En wanneer ons weer op daai dag saam kan kom, dan bring almal hulle koeverte en dan sê ons vir die Here op daai manier dankie. Om attent aan die ans, julle is vir ons 'n inspirasie, dankie vir hierdie baie praktiese advies. Dan wil ek julle herinner, daar's 'n baie eenvoudige manier om te gee en dit is deur ons SnapScan. Jy kan die app download, daar's nou lekker baie tyd waarin jy kan leer om tegnologie te doen. Een van my lekkerste stories hierdie week wat verby is, is ons het 'n YouTube kanaal geskep vir ons geloofsgemeenskap en tannie Hermien, ek gaan nou nie haar ouderdom hierso gee nie, maar ek sal maar net sê sy is nou nog nie 90 nie, het toe gesê op Facebook, joh, ek weet nie of ek hierdie berg gaan kan opklim om te kan subscribe tot hierdie YouTube kanaal nie, en toe later kry ek 'n WhatsApp wat sê ek het dit reg gekry. Hierdie is 'n tyd waar ons lekker kan oefen om ook nuwe vaardighede aan te leer. So dalk is SnapScan een van hulle. Jy laai hom af en dan kan jy hierdie kodetjie wat ook op ons webblad is, kan jy dan net inskandeer op jou foon en dan kan jy so ook jou bydrae maak. Hierdie is 'n tyd van herprioritisering. Vrydag aand toe sit ek en Lolly en ons is in ons gewone roetine. Gewoonlik kyk ons fliek saam en ons sien toe dat Elvis Blue 'n lewendige konsert van uit sy huis uit beeld sê. En ons skakel toe in. En hy sluit toe af met 'n lied. En ek weet nou nie of ek in moeilikheid gaan kom oor copyright nie, maar dit was live gewees. Elvis Blue, ons gee vir jou alle krediet vir hierdie video. Ek wil graag vir julle die video wys. Die video is 'n vertaling van ons land se volkslied. En dit help ons om ook 'n baie spesifieke gebed te dien. En ek dink dit is 'n gebed waarvan Esegiël 37 ook getuig. So ek nooi julle saam om Elvis Blue se lied saam te luister. God seën Afrika. Seën ons Here God, seën Afrika, laat haar mag tot in die hemel reik, hoor ons as ons in gebede vra, seën ons in Afrika, lei ons tot by eenheid en begrip. O
Wat 'n aangrypende lied, kom o Gees. Ek wil vir jou teruggaan na hierdie teks toe. Daar is by hierdie kyks twee plekke waar die Here vir Esegiël sê, kyk, ek bring Gees in julle in, sodat julle lewendig kan word. En dan eindig hierdie teks in vers 14, die deel wat ons gelees het, en ek sal my Gees in julle gee, sodat julle lewendig kan word. My gebed vir ons as volgelinge van Jesus, is dat die Gees van God ook oor ons sal waai, dat ons ook weer lewendig sal word, dat die van ons, wie se bene dor is, vir die van ons wat sê, daar is geen hoop nie, dat daar tyd sal kom van beroering, en dan ook verkoeking. Ek hoop hierdie is 'n tyd vir jou, waarin jy hierdie afsondering kan benut, ook vir 'n venster vir God, 'n deur wat jy kan oopmaak vir nuwe moontlikhede. As jy deel is van Fontainebleau Gemeenskapskerk, dan gaan ons in hierdie week die gebedskool in middagetes uitstuur. Ons wil ook vir al ons ouers sê, dat ons gaan ons kategese een week vroeër begin, so julle behoort allemaal WhatsApps in julle verskillende groepe te kry oor die materiaal wat julle met julle kinders kan doen. So ons nooi julle uit daarna toe om daarna te kyk. Dis natuurlik ook 'n manier hoe ons 'n spasie kan skep. Ons oefen nog met hierdie tegnologie. My familie het hierna toe gehardloop terwyl die video wys en gesê dat die woorde en my lippe nie lekker sink nie. So, hê maar net genade, ons sal miskien later vandag 'n beter weergawe oplaai op die internet. Dankie vir julle genade met al hierdie. Ek gaan die seën oor ons uitspreek. Mag jy die verbinding met God die Vader se liefde diep beleef. Mag jy deur die genade van Jesus besef dat hy by ons is. En mag jy deur die Gees in hierdie week die beroerings voel van die lewendmakende krag. En mag jy vrede beleef. Amen. Ek hoop jy het 'n goeie dag saam met jou geliefdes. As jy wil, kan jy comments los op YouTube of op Facebook. Ek wil julle herinner dat al ons materiaal wat ons ontwikkel reg hierdie week is beskikbaar op ons webbladsy. Dis www.fgk.co.za. As jy ons wil kontak, is die WhatsApp nommer wat bo aan die website is die manier om ons te kontak. Ons hoop jy het 'n goeie dag. Vrede vir julle.